Goeiemôre en dankie dat jy inskakel by Spirit and Life. God se woord is gees en lewe. En die week praat ons oor die duiwel. Nou, jy moet vergewe, moenie lieg nie. Maar ek wil jou iets anders te wys, 'n derde een. Efesiërs 4 vers 26. Hy sê as jy kwaad word, moenie sondig nie, moenie 'n dag kwaad afsluit nie, moenie die duiwel vatkans gee nie. Vatkans gee nie. Nou, ek dink dis in eerste plek oor die huwelik dat jy nie kwaad moet gaan slaap nie. Baie mense gaan slaap kwaad, dan dink hulle hulle gaan nou opstaan met liefde en vrede en al hierdie klas van goed. Glad nie. Glad nie, nog nooit in my lewe gesien nie. As jy kwaad gaan slaap, word jy wakker nog kwaader en ongelukkiger en whatever en alles. Dis vir my 'n geweldige waarde om in vrede te gaan slaap. Al verskil ek aan my vrou, verskil ek aan my kinders, verskil ek aan iemand om te stop en te vrede te praat. Nou baie keer by die baas, by die werk, kan jy nie altyd stop en die ding uitsort nie. Maar so ver dit van jou moontlik af is, stop en sort daardie ding uit. Moenie kwaad gaan slaap nie, moenie dat die duiwel vatkans, moenie die duiwel vatkans gee nie. Ek dink in elk geval, sê mens by die werk en daar's 'n ongelukkigheid, nou gaan jy huis toe, nou kan jy kwaad gaan slaap. Kan jy eers gaan slaap, voordat jy gaan slaap en met God daaroor gaan praat. Dat vir die Here vra, Here, wat moet ek doen? Here, hoe moet ek leef? Wat moet ek maak? Here, dat ek in vrede, al kan jy nie met daai persoon praat nie, dat jy in vrede moet gaan slaap. Nou ek dink Paulus praat hier met enige iemand. Hy praat hier in hoofstuk 5 oor die huwelik en ek dink is geweldig belangrik in die huwelik, maar ek dink is ook in enige verhouding. Maar kan ek vir jou nog 'n skrif oor die huwelik lees wat baie interessant is? En dit is in 1 Korintiërs 7 vers 5. Nou praat Paulus hier oor die liggaam, oor die huwelik en dan gee hy die opskrif is raad oor die huwelik. Dan sê hy dat die man nie sonder die vrou en die vrou nie sonder die man nie. En dan praat hy oor jou liggaam en so aan. En dan sê hy in vers 5, moenie mekaar omgang weier nie, behalwe met wedersydse toestemming en net vir 'n bepaalde tyd om julle aan gebed te wy. So dis die raad wat hy gee. Daarna moet julle weer saamkom, sodat die Satan julle nie miskien weens julle gebrek aan selfbeheersing verlei nie. ek sien baie keer dat mense mekaar omgaan weier in die huwelik. Buite die huwelik weier dit. Maar hier sê nou in die huwelik en jy weier dit. Want jy is nou hardkoppig en jy wil jou maat seermaak en jou maat terugkry en al hierdie klas van goed. Maar dink 'n oomblik dan dat Satan dan besig met jou huwelik. Want Satan wil jou huwelik vernietig. Satan wil jou huwelik afbreek. Dis die plan van die duiwel. Onthou wat sê Paulus, wat ek maande gesê het, ons ken sy planne al te goed. Nou as jy in die huwelik, jy wil nie vergewe nie, jy gaan slaap kwaad en ons weier omgang. Omdat die duiwel is goeie, hy is besig om jou te vernietig, lekker oorlog te jou te maak, jy is besig om te verloor. Jy is meer as 'n oorwinnaar. Jesus het klaar vir jou gedoen, kom doen dit wat Jesus sê, dan gaan jou hele lewe verander. Nou luister jy vir die duiwel werk in jou hart, soos wat hy met Ananias in sy hart gewerk het. Nou werk die duiwel in jou hart. Moenie dat die duiwel in jou hart werk nie. Moenie 'n ding doen sodat jy verlei kan word nie. Nou moet jy verstaan. Die duiwel is nie 'n speelmaatjie nie. Hy is ken jou van geboorte af. En die probleem is jy dink baie keer, man, ek is alright. Maar wat hy gee raad om jouself te beskerm om nie verlei te word nie. Beteken jy moet die knoppie partykeer afsit. Beteken jy moet omdraai en wegloop. Moenie twee keer kyk nie. Kyk weg, doen ander goeters. Sodat die duiwel jou nie mislei nie. Want die duiwel het 'n plan met jou lewe. God het ook 'n plan, so leef van God se plan, leef met God se doel. Moenie die duiwel se doel nie. Dankie dat jy luister. Dankie dat jy na die Here luister. Ek voel in my hart net om hierdie laaste ding te sê. Jy weet baie ouens kom by my en sê: "Jesus pastoor, ek hoor nie die stem van die Here nie." Maar daai selfde mense hoor die stem van die duiwel. Hoe ken jy die duiwel se stem so goed? Want jy sukkel om God te hoor. Hoor vanmôre dat die Here met jou praat. Moenie lelik wees met jou huweliksmaat nie. Moenie dat die duiwel jou huwelik vernietig nie. Dankie dat jy luister.
jy is a great blessing.